Hallo, welkom hier by Farm Spice Night Edition. Nee. Ek is hier op die boerdery, spuit 'n bietjie lucerne, nee. Agter met 2 P100 Pro drones. Ek sê jy, praat met Drico, ek gaan my. Woew. As jy nog gewonder het hoe werk 'n spuit operation, wat julle hier agter die skerms in, wys julle hoe werk die storie, wat se moets en die moenies en wat moet jy weet. Het hulle 'n paar goedjies gedoen hier. Check hom. Drico, like het. Kun jy JP? Nee, wat? Dinge loop. Ja, vir 'n slag kom kuier jy vir my in die aand ook, nee. Moet jy die aand ook werk, nee. Ja, Right, jy's nou besig. Tel my gou vinnig, wat doen jy op die lucerne? so ek is sommer net bietjie besig om blaarvoedings en mikroelemente te spuit. Maar om die groei te boost. Lucernetjies mooi gesond hou. Nou oké. Kyk, hierdie drones is nou nat nie in hierdie bedryf en die goeders hardloop. Hoe hardloop hulle tot dusver? Ek is sover as ek baie impressed. Na vanaand het ek daar nou al wat 365 hektaar gespuit. Ons maak klaar vanaand, maar ek meen het glad geloop. Die eerste aand was so 'n bietjie van 'n leerskool, so ons het nie baie hektare gedoen nie. Maar die tweede aand toe ons geolie en gegel. En ek meen ek het gisteroggend toe doen ek 95 hektaar in 4 ure. So dis so 24 hektaar 'n uur. Die pivots was nou wel langs mekaar, so ek het nie nodig gehad om te skuif nie, maar sonder Hier kom hierdie ene nou terug, nee. ja, hier kom hy nou terug. Niemand is besig om te operate, alles is outomaties. Die res, ons is net besig om te mix. Niemand is agter die stuur van enigiets, so dis baie nice. Right, okay, nou kom verduidelik my. Ek wil net gou die ene opstyg. Die hom gou opstyg, okay. Nou kom ek verduidelik my gou somme dan. Want ons nou nie tyd mors hier. Hy's nou klaar vol gemaak en alles. Hy's klaar vol gemaak. So as jy race ready is, dan gaan ons net weer resume operation. Dit is skoon daar, niemand is in die pad nie. En jy druk jou slide en jy kan maar weer loop. Ons kan maar weer terug gaan. Okay. Hy gaan nou weer opstyg en dan gaan hy aan met sy lewe. Nou Hy gaan so en dan skiet hy die kant toe, het jy hom so gestel? Ja, so ek het hom so gestel, maar die trailer staan vanaand op 'n snaakse way, want net die oorkant is nog 'n land, so daai kant gaan ons daar. Ja, so jy kan met die drones kan jy safety points opstel. Jy kan hom sy hoogte gee alles, dat hy oor 'n ding moet vlieg voordat hy in die land ingaan. Net wat jy wil, so ek het myne sommer net reg uit die hand toe laat vlieg. Die ander ene vlieg weer heel in 'n ander rigting, so dat hulle uit mekaar se pad uit bly, so. En so ook as hulle op hulle approaches om te kom volmaak. Basically wat ek wil sê is hulle kan nie in mekaar vasvlieg nie, want hierdie ene hardloop een rigting, wat jy het hom so gesit. Ja. En die ander ene hardloop in sy eie rigting. Hulle bly uit mekaar se pad uit. Okay, en hierso is nou besig om gou vol te maak. So hy het 'n kraan daarso wat hy hardloop, nou kom ons kyk gou hier by die mixing tank en verduidelik net gou wat gaan doen. Okay, so jy het jou mother tank noem dit dan maar. Ja. Hierdie ja, nee, dis die groot een daar, so ja. vir jou skoon water. Ja. So ons gaan nou hoekal, hulle het nou net hierdie tank gemix. Ons het hom volgemaak met water tot op so 120 of 90. Toe het hulle nou al die produk ingegooi, so nou gaan ons hom net optop. Net die ander pompie aansit, dan top ons hom nou op en dan is hy ook weer reg om te spuit. Terwyl hierdie ene is nou besig om die drone vol te maak daai kant. Right, so hy maak drone vol. So hy maak drone vol, hier is die nuwe volgende mix besig om klaar reg te kom vir as die drone weer land. En dan switch jy hom net en dan gaan hy. Jy switch net 'n paar krane, dan kan jy dan tap jy nou weer die een uit, dan begin ons nou weer die volgende mix maak. So jy stop nooit, dis net ongoing die hele tyd. Dis nou Christo by Chemdas Trailers. Hy het die hele solution net so vir jou op die tafel gesit. Ek het nie eens nodig gehad om iets te doen nie. Dit is net klaar daar. Hy werk. En hy werk. Okay, right. En dan die verduidelik my gou die charging station. Okay, so my charging station is hier. Ek is nou nog besig om 'n bietjie beter setup te bou vir die chargers. Vannou het jy 'n tafel. Vannou het ek 'n kamptafel. Dit werk goed genoeg. Slaan vinnig op. Berre al die goeders. So basically water cooling towers. Ja. Jy gooi water in. Gooi water aan, hy atomize die water
en druk dit deur die battery, sal voel hierdie wind's yskoud. Ja, is actually koud. So die batterye bly yskoud. Maak dat hulle vinniger kan charge, want hierdie charger wat ek nou gekoop het maandag, want daar was mos 'n Black November special. Ja. Ek koop ek sommer 'n charger en nog 2 batterye van somer, maar sy cooling tower het er nog nie gekom nie, maar die charger sonder die cooling tower charge regtig langer as die een met die cooling tower. So dit maak 'n groot verskil. Jy moet maar die cooling towers hê. Maar hy reguleer hom in elk geval self. Ja, hy gaan hom nie laat overheat nie, so hy charge maar net stadiger. Ek hoor jy. So die cooling tower, baie belangrik. Baie belangrik. So verduidelik my gou hierso, wat sien ek nou op hierdie tablets? Okay, so dis maar net basically jou progress screen. Daarso is wat die drone hardloop, soos jy kan sien, en die geel lyne is wat nog gedoen moet word. Okay, so dis die een kant van die pivot, en daar is die ander kant Daar van is die die pivot. ander kant, ja, Een so- een ander doen die ander ene. Ja, so ek het met my RTK het ek die land het een keer gaan map en dan share ek hom tussen die drones en die tablets. So dis nie nodig om nou vir elke drone sy eie ding te doen nie, en dan as jy So dis nou wat ons het, soos ons nou om die land gery het, ja. en fisies om net gemap het, piep, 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 Ja, piep, so en hierdie dan lande gaan is fisies ge-RTK map. Hulle is nie net geskat met die vinger en goeders nie. Ons het om die land gery en ons het hom fisies gaan map, so hy is perfek en hy's akkuraat. Die hele land met word die gespuit. remote, dis wat jy die ding gedruk het die hele tyd. Ja, en so dan- die RTK module wat bo op die remote indruk. Right, Maar en jy dan- moet as ek reg is, het jy jou RTK base station nodig om hierdie tipe mapping te doen. Maar sê vir my, die RTK base station, wat jy dan nou opgesit het, is dit die moeite werd? Ja, nee, dis definitief. Ek meen hierdie goed's nou vir live. Die maps is vir live en daai ding is 'n static station, so Ja. ek hoef nooit weer my maps te update nie tensy daar 'n aardbewing kom en iets skuif, jy weet, 'n pivot skuif miskien, maar En dan- ek dink dit is moontlik. Ek twyfel dit. So hierdie een is nou op pad terug, nee, hierso Ja. kom hy nou. Deur. Kom uit hierso, Ja, okay, so ons is nou naby aan klaar terwyl ons op daai topic is, né? So die ding sê nou vir my ek het nog 20 liter wat ek moet uitspuit, so ek gaan nou nie laat hulle die drone heel vol maak nie. Ons gaan nou so 25 liter ingooi en dan gaan spuit ek gou daai land klaar en dan kom land hy weer. Right, so hierso, hy gaan nou hier aan, okay, dan kom hy nou net hierso weer eens 'n tonne mes. Hy's nie besig om iets te doen nie. Ja, nee, ek staan net hierso. Okay, right. Okay, so 25 liter wat hy sê wat hy nodig het. Waar sien jy dit? Okay, so daarso is hoeveel area oor is, daar op my vinger en langs Yes. dit is die totale liters wat jy so spuit en hoeveel hy nog nodig het. So ons staan op 373, ek moet 390 spuit. So ek het nou hy het nou gezero want hulle ruil die battery. Okay, Hy gaan jou nou weer wys. Maar soos hierdie ene wat nou hier, en dan sê hy vir jou ook hierdie ene, hoeveel liter het hy nog van die, hy werk om uit 408 liter wat hy dan moet uitspuit. Exactly. Jesus, maar die storie is presies. Ja, hierso kan jy sien hoe die tank ook drein, jou battery, hoe ver hy nou van jou af is. So hy gee vir jou heeltyd alles wat jy nodig het om te weet. Okay, en daar Maar is ek meen nou meeste nog van die op pad tyd daar. is ons maar besig om te mix en te kere te gaan, die drones doen hulle eie ding. Ons kom met hom op te styg. Right, en dan jy druk dit om op te styg en dan gaan jy. Dit is net so, ja. Verder vlieg jy hom van die tablets af, maar Hulle het nou vir my 25 liter daarin, soos jy kan sien, op die kop. Want hy is mooi gemerk, so jy kan redelik reg sien. Nou gaan ons net weer sê resume operation, daar's niemand daar nie. Slide hom en jy vergeet van hom. Nou kan ons weer verder gaan gif mix of ons kan die ander drone diens. Ons worry nie nou oor hom totdat hy terugkom nie. right, hy gaan op sy eie aan. En ek meen, dit was baie vinniger geweest, nee. Ja, nee, dis mos nou niks. Daar gaan hy weer. Nou, hoe set jy daai safety point besigheid Ja, op? so dit is 'n setup wat jy doen. Jy kan hom in operation kan jy hom stel elke keer as ek hom land, soos wat jy land aangaan. So kom ons sê hy moet nou daai geel lyn kan gaan spuit, né? Ja, So ek kan hom tegnies kan ek my point soontoe sit, nee, dan gaan hy nou ek kan sê dat hy hoër vlieg tot daar, ek kan sê dat hy vinniger vlieg. Jy kan enigiets doen, maar dit om tyd en battery te spaar, sit jy jou safety point net so naby as dit kan in die land, so naby as dit kan wat veilig is. ja, en op die hoogte neem ek aan. En op die hoogte wat veilig is en dan as hy sodra hy by sy safety point uitgekom het, dan is hy in die land, dan weet hy nou hy's veilig en vlieg hy soos hy wil. En hardloop hy. Ja, en daai rooi strepe is die pivot wat ek uitgemerk het. Ja. Ook met die RTK gaan uitmerk, map obviously daar. So dis waar my pivot nou staan. Volgende keer kan hy by 'n ander plek staan en map kom dit weer uit, maar die land bly dan haal ek daai rooi lyn weer uit. Maar die land bly permanent soos hy is, so jy kan jou obstacles skuif.
Maar die drone gaan nou daai pivot misvlieg of ek kan hom stel dat hy nou op die einde bo oor die pivot gaan vlieg. Ja, laat hy bo oor hom gaan. Want hoe maak jy nou om daai stukkie in te spuit? Ja, Of is dit nie vir jou nou so dis nie vir my nou belangrik so belangrik nie, want ek het my lyne reg langs daai pivot, so daar gaan op die einde van die dag miskien 'n 3 of 4 meter strokie wees wat jy nou kry nie, maar volgende keer staan die spulpunt weer op 'n ander plek, want dis Lucerne. So dit is nie met jou, maar as jy nou gif gaan spuit of iets in daai koers. Nee, dan het ek moes nou lankal die spulpunt net gestaar dat hy die pad uitloop en spuit kom uit. Want jou center is permanent gemerk, hy gedra. Ja. Sien julle daai center is uit 'n ronde sirkel. So die drone, daai ding is permanent daar. Die drone gaan nie in jou center vasgaan nie. So as ek nou milies gehad het hier byvoorbeeld, nee, dan het ek nie daai pivot nou gaan uitmerk nie. Dan het ek het hom gereference, nee. Yes. Maar soos wat ek vol gespuit het ek die pivot al begin staar dat hy uit my pad uitloop, dan kom ek net later terug en spuit dan weer na die ander kant. En hardloop So hy. maklik soos dit. Dis nie daarom nie rocket science nie. Ja, net bietjie oplet in die klas en dan kom jy reg. Ja. En dan ek meen hierso, okay, daarso is nou 18.5 van So hierdie ene gaan nou klaar maak. Daai is die laaste bietjie lyn. Maar daar kom Hy het 8 liter oor in die kyk, tank. hy spuit nou sommer, kyk, dis daai smart resumption storie. Hy gespuit dus sommer net daai laaste stukkie Ja, wat en hy het sommer besluit hy los hom vir laaste ook, want hy besluit wat is die beste efficiency vir sy batterye en alles en wat is die vinnigste. En daar is hy klaar. Nou kom hy terug en dan land hy. Is ons reg vir die volgende land. Ja, right. Drone P1008 Pro equal to returning. Hy het 5 liter oor. Ons het gesê ons kort 20 liter, toe sê ek 25, so hy's akkuraat. Daar's 5 Hy's liter. oor. pretty much daarso. Ja, right. Maar nou is hulle albei is nou gelyk op pad terug, nê? Nee. Ja. Kan nie nou jy mekaar vasvlieg. Nee, so ons het die safety points opgestel weer eens dat die een gaan een kant toe, een gaan ander kant toe. So eintlik moet jy nou daar gaan staan dat jy hulle approach sien, want hulle gaan saam Ek wil dit nou sien, nê. Nee, kom hier laat ons nou die besigheid sien. So dit gaan net oor hoe jy hom opstel. Dis die belangrikste deel is jou aan jou begin is jou safety en waar jy jou drones posisioneer. Hulle is nou net die saam, net die saam nie, maar daai kom Maar ek meen hier kom hy. daar waar hy nou draai, daai is sy safety point. sien jy daar kom hy nou draai om. So hy sal altyd eers tot daar kom en dan kom land hy. Daai een gaan eers tot daar gaan en dan kom hy nou reguit in tot hierso. Ons het sy safety point sommer daar gesit. Presies, ja, laat hy nie kan interfereer by hierdie kant toe. En dan kom hy. Gooi hy ook gou 'n drift donut. Yes, dis awesome. Daar's hy. Hoor jy het vinnig geleer, nê? Nee. Ja, ek weet soos ek sê die eerste aand paar ure, so ek sal sê ek het so 30 hektaar deurgewerk. En toe het ek nogals 'n bietjie vertroue in die hele ding. En ek meen gisteroggend so 95 hektaar toe gel alles. Dis dit 24 hektaar 'n uur soos niks nie. Met al twee drones dan stamp jy om 24 hektaar 'n uur. Ja. En dis nie eers ek meen dit het ook nie heel perfek geloop hier. Die pompfilter het bietjie geblok, dan moet jy dit eers so skoon maak. So maar ek meen 24 hektaar 'n uur met 2 drones is vir my great. Kort en lank, is jy happy met die drones? Ja, nee, ek baie happy. Ek wonder wanneer gaan ek nog een kry. Baie druk, dankie baie. Right, XIGP 100 Pros. Nee, as jy gewonder het hoe die besigheid werk, nou weet jy. Prysminus hoe die setup werk, wat ons op die Lucerne doen en al die goede. En wie wat is die ander nice besigheid? Terwyl jy besig is met hierdie storie, okay nog, nou kan Bakkie braai. Nou wag. Maak lig. Daarso. Dan kan jy nog 'n bakkie braai ook daar deur trek, nê? Nee. Ja. So. Sien julle. En hierdie koeliggie. Okay, so. As jy belangstel, linkie bo of hieronder, nou weet jy hoe werk Reg. hierdie drones. Dis die bevalspys af. Fotty. Volgende keer. Groete.